Daar was vanjaar 620 inskrywings vir die 32 ATKV media veertjies wat toegeken is. Wenners is in drie kategorieë aangewys, namelijk luister, lees en kyk. Die media speel een geweldige belangrike rol in ons samenleving, as ons maar net dink aan die afgelope jaar en die rol wat ondersoekende journaliste gespeel het. Dan is dit belangrik om uitnemende werk en kreatieve werk te bekroon as 'n inspirasie vir die mense, want ons het hulle stemme nodig. Antoinette Lou, wat die veertjie vir beste actrice in die dramareeks Swartwater gewen het, sê die erkenning is nodig. Ek dink vir enige kunstenaar is die erkenning lekker, want is nie 'n maklike pad om te stap nie, want soms voel jy so down and out, en daar is baie self-twyfel, so net die erkenning is wonderlik. Journaliste sê dis 'n groot eer om vereer te word vir stories wat hulle soms onder moeilike omstandighede moet vertel. Toe ek die story gedoen het, was ek bang dat ek het nie sou oorleef nie. Ons het 100 kilometers grondpad gery, ons het papwiele gehad, ons het 'n klomp kinders gehad wat ons in baie moeilike omstandighede in plaaswerkershuise moes inkry. Ek was net goddank bly verlig dat ek het oorleef het. Dis 'n geweldige groot gevoel van erkenning, dankbaarheid dat ek mag stories vertel, dankbaarheid dat mense my elke oggend in hulle huise toelaat om te luister na die stories wat ons vertel, want dis wat nuus uiteindelik op die oomblik is. Die gewilde kyknet reeks Die Boekklub het ook verskeie veertjies waaronder beste draaiboek vir 'n drama reeks gewen. Van die ander wenners was De Klerk Olofse, ook van die Boekklub faam vir beste akteur, Betty Kemp, beste regisseur van 'n radiodrama, en Johnny Davids, beste aanbieder of onderhoudvoerder van die joernaalprogram vir Kwela.